Hoe weet jy as hy so flikker? Hy flikker, dan gaan hy af. As hy net 'n flikkertjie maak, dan is hy dan 'n foto geneem. Hoe lyk die fotootjies? Thank you.
sê dan op. Ek sê dan op. Hoe lyk hy? Wat so, een of twee goeikies gespat. Ja, maar die kamera is my main concern. Ja, hy is alright. Nee, nee, nee. Okay. Tjom, niks het gebreek nie. Ons is hier af. Heer, maar hy is fucked up. Hoe ver advies jy is? Tjom, ek sê op, op, op. Maar hy gaan nie op nie. Wat is dit? Want hy het so ingekom, nee? En ek hy het so ingekom? Ja, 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 so teen die hoek. En ek sê op, op, hy moet op. Want hy het met amoerse spoed ingekom. Maar hy het hier op die neus, het hy grond gevoel.